Hoi julle, ons is terug vir ons vierde video reeks wat spesifiek gaan oor belydenisklas en hoe jy belydenis kan aflê. Vir hierdie gesprek gaan ek praat met Dr. Jaapie Steyn. Dr. Jaapie het net nou vir my tussen sessie gou gesê hy is al 30 jaar in die gemeente in Witpookie waar hy nou is en hy het baie wysheid oor wat dit beteken rondom gemeente wees. Basiese goed wat elke gemeente uniek en spesiaal maak. En ons gaan daai goeders bietjie uitpak vandag. Een van die goed waaroor ons gaan praat is spesifiek, wat is 'n missionale gemeente? 'N Gemeente wat bereid is om verder te kyk net as die traditionele grense of die traditionele mure. Ek sien uit om met Jaapie te gesels. Julle is welkom by ons sessie. Hoi julle, ons praat 'n bietjie met Jaapie Steyn, Dr. Jaapie Steyn van Witpookie gemeente vandag spesifiek oor wat beteken dit om te fokus op die gemeente. Onthou ons eerste sessie saam met Braam het ons gesprekke gehad waar ons gefokus het op wie is God. Die tweede sessie het ons gefokus op myself, wat maak my individueel uniek, wat maak my spesiaal. Toe het ons met Hannes Schultz gepraat oor wat is die kerk en hoe kan ek fokus op die kerk, die breë riglyne rondom kerk. Die denominasies gepraat en hoe dit verskil ons te praat oor die doop en die nagmaal. En nou praat ons met Jaapie verder oor wat is die gemeente. Nou moet ek vir julle sê, Jaapie is verantwoordelik dat ek een keer moes luister na 'n ou volksliedjie in my kar vir 'n halfuur met die titel Jaapie my skapie, want hy het my gebel en ek was op speakerphone en Isabella was agter in die kar en net voordat het ons Jaapie my skapie geluister. Julle ken nie, maar jy sal ken Jaapie. Jaapie my skapie, ek verlang na jou. Dan gaan dit nou so aan. En net daarna toe bel Jaapie en ons is al weer by volgende liedjie gewees. En toe ek sê, "Haai Jaapie, haai Gerrit, alles Isabella luister as ons klaar so sessie net Jaapie my skapie." En ek moes Jaapie my skapie luister van Merwehuis Bed and Breakfast in Auckland Park tot in Rodekraal omtrent. So Jaapie, jy is verantwoordelik. Vir regtig 'n lang 40 minute. Maar gelukkig beteken jy vir my baie meer as dit. Jy sê wat met baie wysheid. Ons gaan nou in ons eerste video sessie praat oor die lewe van 'n gemeente en ons gaan spesifiek kyk na 2 Korintiërs 5 vers 17 tot 18. Daai ding wat praat van ons wat ambassadeurs is. Praat bietjie met my as dit gaan oor wie is almal lidmate van 'n gemeente. Praat met my. Gerrit, ek dink die kinders moet besef dat die vraag wat die baie belangrikste is by die aflegging van belydenis van geloof is vraag 3. Beloof jy om deur Jesus Christus lief te hê en verklaar jy dat hy jou verlosser is? So dit is 'n vraag waarop hulle gaan antwoord en dit sê gou dadelik vir ons wie behoort aan die gemeente. Dis iemand wat sy geloof bely het in Jesus Christus as sy verlosser. Dit is iemand wat deel is van die gemeente ongeag sy agtergrond, sy ouderdom. Dit is die belangrikste vereiste vir iemand om deel te wees van die gemeente. En dit is belangrik hier om te onderskei ook nie Jaapie dat dit om belydenis af te lê beteken nie jy's perfek en jy het al die antwoorde en jy verstaan presies waar alles gaan nie. Dit gaan oor 'n stuk toewyding wat jy het. Ja, geloofs, kom ons noem dit die woord onderskeiding. Ja, onderskeiding, soos wat 'n ou groter word, kan jy onderskei wat die Here se wil vir jou as individu is, maar ook die Here se wil vir die gemeente. En daarom is nog een van die belangrike woorde vir my, deel van die gemeente, is die woord roeping. Die woord roeping wat die gemeente moet onderskei, wat is hulle roeping in die omgewing waar hulle bly, in woon, in die gemeenskap. Maar ek dink, as lidmaat van die gemeente, moet ek as individu ook onderskei, wat is my roeping in hierdie omgewing. En die ideaal sal wees, as die individuele lidmaat en die gemeente se roeping kan oorvleel. Met ander woorde, as hulle dieselfde belange het waar hulle in die gemeenskap 'n verskil wil maak. En ek dink deel van daai individuele roeping vind is belangrik. En ja. En ek gaan nou weer terugkom na sport toe vir 'n oomblik. Ek het gestel dat ek al baie sport gepraat vandag, maar vir my wat nou uit 'n cricketspeelkultuur kom en 'n baie rugby gespeelde goeters is partykeer kom jy agter, jou plek is nie jy agter nie, dis vleuel. Ja. Jy like meer van jy agter, maar jy is 'n beter vleuel.
En dan moet jij op je oude grootmoedig wees in de gemeente, ja. Om altijd weer te sê, die beste plek waar die Heere my wil gebruik, is dalk op hierdie plek, en dis reg so. Ek aanvaar Godse wil, en ek dink dis ook van die geloofsonderscheiding waar ons ook later verder gaan praat. Ek hou van wat hy sê rondom die Griekse woord vir die wat geroep is. Kerk wat beteken die wat geroep is, allemaal wat self geroep is. En om geroep te wees beteken, jy kan 65 wees of 5. Gerrit, wat vir my mooi is, wat iemand gesê het, hy sê die Here roep 'n gelowige 2 keer. Die eerste keer roep hy jou uit die wêreld om deel van sy gemeente te wees, maar dan roep hy jou terug na die wêreld toe. Ja. En dis baie belangrik. Ek dink die tweede roeping mis ons baie keer, dat die Here wil jou spesifiek gebruik in die gemeente, saam met die gemeente, maar hy roep jou ook terug na die omgewing om daar 'n verskil te maak, om die Here daar te eer. En so ek dink vir ons kinders moet hulle, ek dink hulle moet tog raak sien dat die Here hulle nie net een keer geroep nie en dan tevrede te wees nie. Ja. Hy roep hulle 2de keer om bietjie 'n verskil te maak onder hulle maats by die sonnaarskool, maar ook by die skool vir maats wat nie die evangelie ken nie. Daar kan hulle ook 'n verskil maak. En jy is heeltemal reg, Jaap, en ek wil julle ouens challenge om hierdie hele video reeks kan jy net so vir 'n pel aanstuur. Met die video's en die website en die vrae en sê gaan grawe diep oor wat beteken dit om kind van God te wees. En dis 'n manier om terug te gaan wêreld toe, as ek reg. Ja. Is om te sê maar hierdie is waarvan ek deel is. Ek deel dit graag met jou. En jou pel kan dalk vir jou sê, "Dude, jy's van die pad af." Of ek kan dalk vir jou sê, "Dis interessant. Ek wil meer weet." En dan het jy 'n verskil gemaak in daai ou se lewe. So ja, Jaap, ek stem saam met jou. Hoe kan 'n gemeente die wêreld wat die Here nie ken bereik? Gerrit, ons sê die kerk is nie net die gebou nie. Die kerk is waar die lidmate is. Met ander woorde, dit wat jy op 'n Sondag by die kerk hoor, moet jy ook in die week uitlewe. Die belangrikste manier, dink ek wat jy ook geïnsinueer het, is om verhoudings te bou. Om verhoudings te bou met mense wat nie die Here ken nie en op daardie vlak die wêreld te bereik. 1-tot-1 of as gemeente as geheel. Die gemeente as geheel kan tog ook 'n verskil maak. Maar as individu dink ek is dit 'n belangrike punt om verhoudings te bou met mense wat die Here nie ken en dat hy in jou lewe kan sien hoe lyk die liefde van die Here. En daai gevoel van dit aanbidding, die manier wat ons aanbid, moet verkondig na buite toe, die opbou van jy weet van dit waarmee ons besig is in ons geloofsgemeenskap. Jaap, is ek nou kyk na 2 Korintiërs 5 vers 17-18, is dit vir my sentrale tekst tot die verstaan van wat het beteken werkelijk om die lewe van 'n gemeente te verstaan, en dat dit die beweging is. Ja, die nuutheid nie. Ja, die nuutheid, die andersheid van die gemeente, en daarom is het nogal mooi dat die aanbidding moet ook oorspoel na die wêreld toe. Die aanbidding moet oorspoel na die wêreld toe, waar ons Sondag die Here eer, moet ons in die week doen deur ons lewe. Deur ons lewe, dat dit amper ons kan sê dat ons die Bybel is vir ander mense wat die Here nie ken nie. So daai aanbidding wat in die erediens moet oorspoel na die daaglikse lewe. Ja, en daar's 'n fyn balans julle, want op aan die een kant vroeg jare nou lank voordat ek op daar was daar al groot klem gewees op net die woord verkondig. En aanvaar net die Here in jou lewe. Maar wat jy doen die oomblik as jy gesê het ja, kies vir Jesus was jou saak. Daai disippelskap pad was nie gestap nie. Mense was nie geleer wat beteken werklik om altyd 'n disippel van Jesus te wees nie. Aanvaar hom net oogies toe, jy het jou kaartjie gekoop, jy gaan hemel toe. En die afgelope, ek sou sê 25 jaar, jy was al beweging toe om te sê jy moet net gaan leef tussen die mense. Moenie vir hulle sê jy's 'n Christen nie. Gaan leef dit net. Hulle sal dit raak sien. Thomas Aquino het gesê preach the gospel and if necessary use words.
menende, jy hoef nie woorde te gebruik nie, albei is eintlik verkeerd. Dis 'n balans tussen die twee nie, Jopie. Partykeer het jy nodig om te praat met iemand, 'n ander keer het jy net nodig om te leef. En dis waar 'n geloofsonderskeiding gaan inkom, waarvan ons net nou ook gaan praat. Praat bietjie met my oor die diensbaarheid wat daar moet wees by die kerk. Ek dink wat die diensbaarheid betref, is Jesus vir ons die beste voorbeeld. Is hy vir ons die beste voorbeeld? Hy was bereid om sy lewe te gee. Hy het sy disippels se voete gewas, vir ons 'n voorbeeld gestel om dit ook te doen. So diensbaarheid begin ook in die gemeente dat ons bereid moet wees om mekaar se voete te was. Maar diensbaarheid gaan weier teenoor alle mense. Alle mense wat jou pad kruis, waardeur jy ook dan Christus as die groot diensbare vir ons duidelik maak. Ja, met ander woorde, ons diensbaarheid verwys na Christus wat sy lewe vir ons afgelê het. En uit dankbaarheid wat hy vir ons gedoen het, is ons diensbaar aan ons naaste. En op daai manier, nee Jaapie, wanneer iemand iets sien by my doen wat verkeerd is, dan vergewe ek hom. Vooral as dit iemand is wat nie in die gemeente is, wat ek en jy is nie. Vergewe ek hom, want op daai manier is ek besig om Jesus vir hom te wees. Ja. Ek wys vir hom Jesus se hart sin in daai oomblik wanneer ek dit doen. Ja. Daai vergifnis, daai diensbaarheid moet deurgaan na alles wat ek doen. Ja. As jy nie daai tipe van diensbaarheid het nie, is dit baie moeilik om te praat oor Jesus Christus se lewe. Ja. Ja. Daai liefde moet uitstraal van ons lewe uit. Nee, dankie Jaapie. Ek waardeer baie dat jy gou met ons moet oor die tema gepraat het oor die lewe van 'n gemeente. Ons volgende video gaan ons bietjie verder gaan en dan gaan ons spesifiek praat oor wat is 'n missionale gemeente, 'n gemeente wat op 'n missie is, wat op pad is ergens heen. As jy om mense glo, jy is so baie ja, man, 'n mission baby. En dit is iemand wat op pad is, iemand wat ergens wil kom en dit iets wil bereik. Ons gaan praat oor wat beteken dit om 'n missionale gemeente te wees en dan saam met dit gaan ons die diensbaarheid in die gemeente nog meer uitpak. Dankie Jaapie. Baie dankie Gerard.